Ek is nou 7 jaar en 11 dae veselvry. So jy het nie vesel nodig vir 'n goeie stoelgang nie. Jy het ook nie vesel nodig om jou darmbakterieë kos te gee nie, of om jou darm van energie te voorsien nie. Die beta-hydroksybutiraat wat in ketone is, is voldoende energie vir jou liggaam. Verder, ons as mens het net 2% fermentasie waar ons ons energie vandaan afkry. 'n Perd byvoorbeeld het 90% fermentasie. Ons is nie fermenteerders nie. So baie probleme soos IBS, irritable bowel syndrome, prikkelbare darm, word veroorsaak deur vesel. Die enigste plek waar vesel 'n nut het, is as jy baie koolhidrate inneem of as jy baie alkohol gebruik, dan buffer dit jou van die hoë koolhidrate en van die alkohol teen jou darmwand en teen die glikokaliks. Die tipe kos wat jy eet op die karnivoor dieet het geen vesel in nie. Dit is biobeskikbaar en voedingsstofryk. Dit is maklik absorbeerbaar en daar is nie veel wat oorbly nadat dit opgeneem is nie. Met vesel aan die ander kant, met plantvesel, is daar baie volume, daar's baie bulk en dit is hoe jy ook dan groot stoelgange kry en ook probleme in die poliepe. Met die karnivoor dieet vat ons juis dit weg en mense sien dat hulle hulle IBS verbeter en daai probleme oplos met die karnivoor dieet as jy dit reg doen. Ons het die Gut Health Bootcamp gedoen. WhatsApp my karnivoor keto word coaching en jy kan my op jou WhatsApp hê. Dan doen ons 'n coaching sessie en het jy al nou ooit sulke lekker geel vet biltong gesien?